Ons is so dankbaar dat jy hierdie week saam met ons gereis het hier by Inspireer rondom die tema Wie is ek? En ons sluit hierdie week af met ek is 'n mede-erfgenaam. Ek lees vir jou Paulus se woorde, Romeine 8 vers 17. En as ons kinders is, dan ook erfgename, erfgename van God en mede-erfgename van Christus. As ons naamlik saam met hom ly, sodat ons ook saam met hom verheerlik kan word. Ek herinner my so 'n paar weke terug waar Leon bedien het oor yskasregte. En dit was altyd vir my 'n vreugde toe ek uit die huis uit getrek het en elke keer as ek terugkom by my ma se huis, dan het ek yskasregte. Ek weet waar die chips weggesteek is. Ek weet waar die lekker goed is. Ek kan die yskas enige tyd oopmaak sonder om te vra, want ek is die kind. Ek is 'n kind in die huis. En vandag wil ek jou herinner, jy is nie net 'n kind van die Here nie. Jy is ook 'n erfgenaam, 'n mede-erfgenaam saam met Christus. Alles wat hy vir my en vir jou kom doen en kom gee, het, is tot ons beskikking. En mag ons vanuit daai gesag, vanuit daai reg, daai voorreg, mag ons lewe doen. Dat alles wat syne is, is ook myne. Nie uit verdienste nie, want ek en jy kan dit nie verdien nie, maar deur sy groot, groot genade. Terwyl ons hierdie week saam reis oor wie is ek, wil ek jou hier op die laaste dag in hierdie week net kom herinner en ek wil jou nooi om uit te vind wie jy is, wie God jou gemaak het om te wees, en mag ons groot lewe tot eer van sy naam. In my reis saam met mense is die hartseer werklikheid vandag vir my bitter min mense weet wie hulle is. So many are playing for the crowd, but may we live for the audience of one. Jesus Christus, en mag ons lewe hom verheerlik. Mag ons nie probeer keeping up with the Joneses nie, maar mag ons lewens die koning van alle konings, Jesus, verheerlik en mag ons lewens hom alleen groot maak. Bless jou.